Wat te vroeg wakker geword het. 'n Fyn patroon soos wortels wat onder haar vel groei, pols liggies, elke klop 'n fluister van die woud. "Dis warm," sê sy. Haar asem kort. Adrian gryp haar hand, sy duim lig oor die merk. Die gloed kalmeer vir 'n oomblik, asof dit hom herken. Sy oë word donker van besef. "Die woud het jou nie net gebind nie. Dit het jou gekies." "Gekies vir wat?" vra sy. Buite skuif die mis nader, druk teen die venster soos 'n see wat wil inbreek. 'n Stem, vaag maar duidelik, gly deur die hout, "Vir balans." Adrian trek haar weg van die deur. "Moenie luister nie." Maar Liana hoor dit binne in haar ook, 'n tweede hartklop, sag, vol belofte en gevaar. "Ek kan dit voel," fluister sy. "Die pad. Die bome. Selfs jy." Hy verstil. "My?" Sy kyk op na hom, oë wyd. "Nie jou honger nie. Jou mens." Die woord tref hom soos lig wat lank weg was. Hy kyk weg, stram. "Moenie daarop vertrou nie. Dit kan verander." "Of dit kan groei," antwoord sy. 'n Skadu gly oor die vloer, nie deur die deur nie, maar deur die skadu self. Die leier staan weer daar, maar alleen hierdie keer, sy vorm skerper, meer werklik. "Interessant," sê hy, kyk na Liana se pols. "Die woud se merk. Ek het gehoop dit sou net 'n binding wees." Adrian tree vorentoe. "Gaan weg. Ek het 'n aanbod," sê die leier, amper hoflik. "Die woud soek balans. Hy kan dit gee. Of ons." "Ons?" Liana frons. "Die wat oorleef het deur die eeue," antwoord hy. "Ons hou die orde. Sonder ons word die woud 'n hongerding." Adrian se kaak span. "Jy praat van orde soos 'n ketting." "En jy praat van vryheid soos 'n leuen," sê die leier. "Kies, meisie. Bly by hom en word 'n teiken. Of kom saam met my en leer wat jy is." Die merk op haar pols gloei helderder, trek soos 'n kompas. Twee rigtings. Twee wêrelde. Diana kyk na Adrian. Hy sê niks. Net daardie stil, gevaarlike hoop in sy oë, die soort wat maklik breek. Sy haal diep asem. "As ek saam gaan, los jy hom?" Die leier glimlag effens. "Vir nou." "Liana, nie," sê Adrian, sag maar dwingend. Sy draai na hom. "Ek kies nie tussen jou en die woud nie," fluister sy. "Ek kies 'n manier om ons albei te red." Hy skud sy kop. "Jy weet nie wat dit kos nie." "Dan leer ek." Die kamer word kouer. Die leier steek sy hand uit. "Kom." Diana kyk een laaste keer na Adrian. Die wêreld krimp tot daardie kyk, 1000 woorde, geen asem. "Vertrou my," sê sy. Hy sluit sy oë vir 'n breuk van 'n sekonde en knik, klein, gebroke. Sy vat die leier se hand. Die merk brand fel ligbaar soos wortels wat lig drink en die huisie verdof om haar. Die woud vou oop pad na plekke wat nie op kaarte leef nie. Adrian bly alleen agter. Maar net vir 'n oomblik. Want in die skadu van die deur beweeg iets anders, 'n ouer, stiller teenwoordigheid, 'n fluister wat nie aan die leier behoort nie. "Sy is nie syne nie. En ook nie joune nie." Adrian se oë vernou. "Wie daar?" Die mis glimlag sonder 'n gesig. En die spel word groter, groeiende.